Liesel, ATKV Jeugtak Kultuurdiere. Van waar is julle? Dion, ons is van Upington. Die tak spesifiek is geleë by Hoërskool Upington in Upington. Fokus julle meer op kultuur of meer op diere? Ons probeer al twee. Okay, nee, ons fokus op kultuur, maar ja, met kultuur het ons 'n paar diere ook wat ons daar kan ingooi. So ja. Altyd, dit is gewoonlik so. En julle het 'n toekenning gewen hierdie jaar. Ons het, ja. Wat beteken daai toekenning vir julle? Dit beteken vir ons regtig baie, want ons het nou 2 jaar in 'n ry die toekenning gekry vir 'n tak met 'n baie hoë funksionaliteit in ons streek. En dit is vir ons belangrik dat ons tak voortdurend projekkies aanpak. Al is dit miskien nou nie groot projekte wat baie mense lok nie, probeer ons die hele tyd, en laas jaar het ons verskriklik baie gefokus op gemeenskapsprojekte. So dit was vir ons nogals regtig 'n spesiale projekte om terug te gee in die gemeenskap, en die kinders het dit ook ongelooflik geniet om bietjie terug te gee en te besef hoe belangrik is dit om wel terug te kan gee. Ja, en hoe waardevol dit is eintlik vir die een wat gee ook, né? Beter om te gee as om te ontvang. Net so. Het jy 'n voorbeeld van een van die gemeenskapsprojekte wat dalk vir jou uitgestaan het? Een van die goed wat ons gedoen het byvoorbeeld is ons het die sopbottels gedoen. So ons het alle ou koffiebottels wat ons kon kry, het ons bymekaar gemaak en toe het ons die sopmengsel gevul. So dan deel hulle dit nou uit vir behoeftige mense, en al wat die mense doen is hulle gooi warm water by, kookwater by, en daar het hulle 'n dissie of 'n soppie. So dit was vir ons baie na in die hart, en verder was vir my ook 'n baie lekker projek was die hoetjies wat ons gebruik het vir die prembabietjies, die prem, en toe het ons dit gaan uitdeel in ons plaaslike provinsiale hospitaal se se sale by die waar die prembabietjies is, en ons het vir die mammas goedjies gevat en so aan, en net die ongelooflike dankbaarheid om te sien om hierdie ietsie te kry was regtig vir ons verskriklik lekker, en ons het alles gedoen in samewerking met Upington Toyota. Hulle was laas jaar ons vennote gewees, so ons het al ons gemeenskapsprojekte saam met hulle aangepak. Ja, nee. Wat my net opval van is, dit is op 'n manier so eenvoudig, beteken nie noodwendig is maklik nie, maar dit wys dit kan gedoen word. Een klein tree, hulle lei na die volgende tree, is dit nogal wat julle ervaar ook by die tak? Ja, en dan, ag, dis lekker om elke jaar weer 'n bietjie in 'n ander rigting in te gaan. So ek wil hierdie jaar nou so bietjie, daar is 'n sekuriteitsmaatskappy op Upington wat begin het met ook veiligheid vir diere, en hulle kyk nou na diere. So ons wil nou 'n bietjie kyk, ons gaan hulle nou help met hondekos insamel, en hoor kan ons iewers gaan help, kan ons iewers ietsie hondjies gaan was of iets doen. So daar kom die diere van die kultuurdiere. Die kultuurdiere nou uiteindelik. Net so. Wonderlik, dankie Liesel, het was lekker met jou te gesels en baie geluk. Baie dankie, en baie dankie vir ATKV, dit was 'n heerlike 3 dae hier gewees. Fantastiese organisasie, en dankie dat ons hier kon wees. Plesier.